Goeiemôre geliefdes van Meyerspark gemeente. Ek is Derek Klaasens, heiliglik leraar by Rensburg gemeente in Heidelberg. Ek is getroud met Karen en ons het 2 kinders, 'n dogter en 'n seun wat albei getroud is en albei in Pretoria woonagtig is. Dit is volgens my 'n voorreg om die Here se woord met u te deel en daarom groet ek u ook volgens in sy naam. Vrede vir julle elkeen. Ons lees volgens uit die woord van die Here in Lukas 24 vers 36. Maar voordat ons dit lees, kom ons nader die Here ook in gebed. Here, baie dankie vir u woord wat u vanoggend met ons wil deel. Dankie vir die voorreg wat ons het om as gelowiges saam te wees, een in geloof en een in hart. En ek bid Here dat u ook vanoggend u woord in ons elkeen se harte sal kom skryf, sodat dit ook 'n lewensveranderende effek op ons lewens sal hê. Amen. Lukas 24 vers 36. Terwyl hulle nog hieroor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle: "Waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en my voete. Dit is tog ek self. Voel aan my en kyk. 'N Gees het tog nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie." Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Toe hulle van blydskap en verwondering nog nie kon glo nie, sê hy vir hulle: "Het julle hier iets om te eet?" Hulle gee hom toe 'n stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. Daarna sê hy vir hulle: "Dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is." Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle: "So staan daar geskrywe: Die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus is." Vers 37 sê vir ons dat die disippels geweldig geskrik het toe Jesus skielik daar tussen hulle staan en dat hulle gedink het hulle sien 'n gees. Sal ons onsself ooit hierdie skok en ontsteltenis van hierdie groep mense kan indink? Want hulle was daar toe Jesus gekruisig is. Hulle het dit gesien, al was dit net van 'n afstand af, maar hulle het al hierdie dinge sien gebeur, hulle het gesien hoe dat hy aan die kruis sterf en nou staan hy skielik hier tussen hulle. Maar aan die ander kant het beelde soos die disippels wat in die tyd van Getsemane lê en slaap terwyl Jesus in doodsangs met sy Vader in gebed worstel dalk by hulle opgekom. Dalk het die hanekraai weer oorverdowend in Petrus se ore geklink. Dalk het die disippels hulle self weer gesien soos wat hulle wegskarrel toe die Romeinse soldate vir Jesus in hegtenis neem. So miskien het hulle geskokte gesigte baie gou in skaam rooi gesigte verander. En hulle wonder, wat gaan Jesus nou vir hulle sê? "Petrus, hoe kon jy? Ek het jou gewaarsku en nog steeds het jy my verloon. En julle ander, hoe kon julle my so in my uur van nood alleen los?" Maar dan kom die verrassende woorde uit Jesus se mond: "Vrede vir julle." Geen verwyte, geen uitrapsessie, net 'n vrede vir julle. Pas nadat Jesus uit die dood opgestaan, gaan hy terug na die mense toe wat hom in die steek gelaat het. Want Jesus se oorwinning oor die dood was nie vir homself nie. Hy het nie vir homself uit die dood uit opgestaan nie. Hy het nie hierdie oorwinning wat hy behaal het vir homself gehou nie.
Hy kom spraai sy hande oor sy disciples in en in effect dan oor die wereld en hy sê vir hulle vrede vir julle. En dan wys hy hulle sy hande en sy voete sodat hulle die merke van sy dood aan sy liggaam kan sien. En dat hulle kan besef dit is werkelijk hy wat een lewende lywe daar tussen hulle staan. Maar hulle moet ook besef dat het slechts die verwonde Jesus is wat die dood kon oorwin. Sonder wonde is daar geen oorwinning nie. En daarom sê die orthodoxe kerk vandag nog, kyk na sy wonde, kyk na sy hande en voete en raak daaraan. Wanneer Johannes oor hierdie verskyning van Jesus aan die disciples vertel, dan noem hy dat Thomas nie daar was nie. En toe die disciples later vir Thomas sê dat Jesus by hulle was, dan sê Thomas, maar voordat ek nie die wonde aan sy liggaam sien nie, sal ek dit nie glo nie. Jesus se wonde moes ook vir Thomas oortuig dat hy die opgestane Christus, die verlosser van die wêreld is. Maar toe hulle van blydskap en verwondering nog steeds nie kan glo dat dit Jesus is nie, vra hulle iets te eet. En wanneer ons in die Bybel lees van mense wat saam eet, dan was dit gewoonlik 'n baie hegte en intieme saamwees met mekaar. En so het Jesus tydens sy aardse lewe by verskeie mense uit verskeie vlakke van die samelewing geëet. So eet hy saam met Sargeus die tollenaar. Hy eet saam met Simon die Fariseer. Hy het dikwels saam met Lazarus en sy susters geëet. Jesus eet saam met sy disciples die aand voordat hulle hom sou verloon en verraai. En nou, 3 aande later, eet hy weer saam met hulle. Maar as we onthou, die opgestaande en verhoogde Christus het nie nou meer kos nodig gehad nie. So weer eens gaan dit nie oor homself nie, maar dit gaan oor sy disciples se geloof. Dit is asof die verhoogde Christus homself weer eens verneder om ter wille van sy disciples wêreldse kos te eet, sodat hulle kan sien dat dit werklik hy is. Dat hy liggaamlik daarby hulle teenwoordig is. Christus, die nuwe mens, die verheerlikte Here, skaam hom nie om saam met sondaar mense te eet nie. Dit is genade. En wanneer hulle saam eet, dan open Jesus hulle oë, soos wat Lukas dit hier stel, sodat hulle kan verstaan wie hy is. Daarvan het die Emmausgangers ook getuig, die oomblik toe Jesus saam met hulle eet, toe hy die brood breek, toe gaan hulle oë oop en hulle sien wie hy is. So, wanneer die opgestane Here Jesus aan sy disciples verskyn, dan raak hulle bewus van hulle eie onwaardigheid, hulle eie tekortkominge, hulle eie gebreke. Maar hulle raak ook bewus van die oorweldigende liefde van die Here Jesus. Want saam met sy vredesgroet bring hy ook vir hulle verlossing en vergewing van sonde. En hy maak hulle sy getuienisse. In sy naam moet bekering en vergewing van sonde verkondig word. In sy naam. Dit beteken dat daar alleen die die verwonde, maar die opgestane Here Jesus, vergifnis van sonde moontlik is. En sy disciples moet dit dan namens hom en in sy naam doen. Bekering beteken 'n hartsverandering. Een ommekeer in jou gesindheid en in jou manier van dink en leef. Bekering beteken dat jy lewenslang dag na dag, uur na uur sal vra na en sal nadink oor wat die wil van God vir jou lewe in elke situasie sou wees. En saam met die bekering gee God dan vergifnis van sonde. Want sonde
het 'n tragiese effek op ons lewens. Sonde verwoes en vernietig ons lewens. Maar die opgestaande Jesus het die mag van die sonde oorwin. Bekering en vergeving van sonde hang dus nie af van wat ek doen nie, maar het hang af van wat die opgestaande Here Jesus reeds gedoen het. En daarom kan ons ook vir mense sê, vrede vir julle, want Christus het die mag van die sonde en die dood verslaan. En daarvan moes Jesus sy disippels gaan getuig, wanneer hulle met goddelike krag toegerus word. Daarvan moet elke navolger van Jesus vandag nog getuig. En hoe getuig ons die kerk van Jesus vandag oor sy boodskap van vergifnis en vergeving van sonde? Dra ons nog enigszins een boodskap van hoop oor aan die wereld? Is ons getuies of getuienisse anders as die van die wereld? Wat een boodskap dra ons aan die wereld oor, terwyl die wereld vastgevang is in die wurggreep van die pandemie? Ek lees van 'n bejaarde Italiaanse priester wat sy respirator afstaan aan 'n jong COVID-19 pasiënt om kort daarna te sterf. Hy het 'n boodskap van hoop uitgedra. Hy het anders opgetree as die wêreld. Dit is hoe die kerk vandag nog Jesus se getuienis moet wees. Die opgestaande Here Jesus kom die leefruimte van sy verskrikte en oorblufte disippels binne. En hy bring vir hulle hoop. Hy neem hulle weer eens in sy diens, ten spyte van hulle tekortkominge. En hy stel hulle as sy getuies aan. Hulle moet 'n boodskap van hoop, 'n boodskap van bekering, 'n boodskap van vergifnis aan 'n verlore gaande wêreld bring. Alleen in die naam van die verwonde Here Jesus, maar die opgestaande Here Jesus. En daarom sê Jesus vir hulle, kyk na my hande, kyk na my voete, sien my wonde raak, en weet, dit is vir julle elkeen. Raak aan die wonde van Jesus, raak aan jou eie wonde, raak aan die wonde van jou medegelowiges, raak aan die wonde van die wêreld om jou, op enige plek, by enige mens. Sien dan vir Jesus soos wat sy disippels hom gesien het. Hoor sy woorde as hy sê, vrede vir julle, en gaan leef daardie vrede uit. Amen.